Goeiemôre, dis Dinsdag. Wat dra ek vandag? So vandag het ek 'n pensel, ek weet nie, 'n potloodromp, 'n potloodrompie aan. En hy is in daai pleather materiaal, so dit is valsleer, soos hulle dit in Afrikaans sal noem. En dan het ek hierdie gepofte moue hempie aan wat ek by Troos gekoop het. Nee, ek jok, by Woolworths. En saam met my swart wedges, want ek doen alweer opleiding vandag, so ek staan so, ander skoene gaan glad nie werk nie. In terme van my toebehore het ek aan hierdie mooi swart, net soos 'n swart hangetjie met die blaar oorwelletjies wat daarby gaan, en het 'n silwer stad in my tweede oor, en dan sal julle sien, oë het ek nogals pink gedoen, en dan 'n lekker pink lip. Ja, en dit is my look vir Dinsdag, in die tweede dag.